Ek gaan ons is besig na 'n punte te werk. En een van die goeie wat ons gaan gebruik is bijvoorbeeld om hoeke te hê en hoeke te verdeel in gelyke dele of te halveer. So kom ek leer jy gou 'n paar hoeke en hoe om dit te konstrueer. Nou konstrueer beteken ek mag dit nie meet met my gradeboog nie. So Jesus sê hulle ek moet 'n hoek konstrueer wat 30 grade is. Hulle gee vir my 'n lyn. Op daai lyn moet ek 'n hoek konstrueer wat 30 grade is. Nou, ek gaan vir ietsie wys. As ek mos nou 'n sirkel sou trek. So ek gaan 'n sirkel trek op 'n stuk papier. As ek dan nou 'n sirkel sou trek, kom so 'n papiertjie daar. En enige plek. En ek trek 'n sirkel. Nou hier trek ek nou my sirkel. En ek begin op enige punt. Kom ons begin sommer hierso. En ek vat my passer op daai radius, enige radius. En ek verdeel daai sirkel. 1 2 3 4 5 en ek sit hom daar 6 dele. Dis ons sien 6 dele. Nou as ek daai 6 dele met mekaar sou verbind. Daai 6 dele met mekaar sou verbind. Daai een met daai een. Basies nou sulke segmente sou trek. Dan sal dit elkeen vir my 'n hoek gee. Nou kan jy vir jouself indink. Wat is die afmeting van die hoek van daar tot daar? Dis mos 360 grade, dis een omwenteling. Nou is daar 1 2 3 4 5 6 hoeke. So elke hoek gaan dan 60 grade wees. Elke hoek gaan dan 60 grade wees. OK. En dit is 'n beginsel wat ons gaan gebruik. So hulle sê ek moet 'n 30 grade hoek konstrueer. So ek wil nou net gou iets vir jou doen. Kyk hier onder. Jesus sê hulle halveer die gegewe hoek. So daar gee hulle vir my hoek. Hulle sê ek moet hom halveer. Ek gaan net vir daai beginsel wys. As ek by daai ene begin, dan sou ek byvoorbeeld pastor sit daar. Ek sit my passer op enige radius stel. Ek trek vir my 'n bogie. Ek sit my passer op daai sytjie daar waar hy raak, waar hy bogie die sy een sy van die lyn gesny. Die ander lyn gesny word daar en ek trek vir my bogies. Sodat daai bogie sny. Indien ek dan nou 'n lyn sou trek deur daai kruispunt, nie ek het hom gaan toets, jy ek het dit maar gaan meet. Van daai kruispunt van daai twee bogies deur daai waar die twee lyne ontmoet en ek trek 'n lyn daar. Sal hierdie hoek en daai hoek ewe groot wees. So dit is die halvering van 'n hoek. Nou met dit nou agter 'n agtergrond en die 60 grade vir 'n half sirkel, wil ek gou vir julle die beginsel dan wys. So dit is basies wat ek toepas. Ek sit my passer op daai punt en ek trek vir my 'n boog. So dis basies 'n gedeelte van 'n sirkel. As ek op daai boog en ek het nie my passer gestel nie, een lyntjie trek, dan beteken dit as ek daardeur 'n hoek sou trek, 'n lyn sou trek so, dan het ek mos 'n 60 grade hoek. Maar ek soek nie 60 grade nie, ek soek 30 grade. So hoe kry ek van 30 grade af dit 60 grade? Jy gaan en jy halveer dit. So wat ek gaan doen, ek gaan hom daar so sit, maak 'n bogie, daar so sit, maak 'n bogie. Nou julle sal sien dat hierdie lyn het ek liggies getrek, die is alles konstruksielyne, hierdie is konstruksielyne. Dit wat hulle vir my gevra het, sal ek donker gaan trek. Deur hy in het donker en daar het ek 'n 30 grade hoek gekonstrueer. Kom ek wys vir jou. Hier's 'n 30 grade driehoek. Sit hom daar, wat is daai hoek? 30 grade. Sonder dat ek my driehoek gebruik het, sonder dat ek 'n liniaal gebruik het. Ek het net my passer gebruik. OK. Kom ons kyk gou 'n bietjie hierso. 'n 90 grade hoek. 'n 90 grade hoek. Hoe konstrueer ons 'n 90 grade hoek? Nou kom ons kyk gou. Ons gaan weer terug na daai sirkels se beginsel toe. Vat, nou kom ek sê ek wil die 90 grade hoek op hierdie punt hê. Hoef een, hy kan enige punt wees. Ek sit my passer op daai punt. Ek maak 'n boog. 3 bo sal 180 grade wees. Kyk, sit hom daar. Een boog. Hoeveel is een boog nou weer? Een boog is 60 grade.
En nog een boogie. Nog een boogie is nog 60 graden. So daar het ek, jy het nie nodig om hierdie lijne in te trek wat ek nou intrek nie. Daar het ek twee segmente van een cirkel, elkeen 60 graden. Maar ek soek 90 graden. Dink gou-gou 'n bietjie, hoe kry mens 90 graden? 60 graden plus hoeveel graden geef je 90 graden? 30 graden. So wat moet ik met die tweede 60 graden doen? Ek moet die tweede 60 graden moet ek gaan halveer. So wat ek ga doen is sommer daar waar die boogie sny, sit hom daar, maak een boogie, sit hom daar, maak een boogie. En dit is wat hulle my gevra het. Daarom gaan ek hierdie gedeelte gaan ek dan het donker inteken. En daar is ons my 90 graden hoek. So ek het 62 graden gevat, die tweede 60 graden hoekhalvering toegepas, op die tweede 60 graden, so ek het 60 plus 30 en is 90. Kijk, nou die volgende vraag, hier so op rechterkant hierbo, nou vraag hulle vir my, konstrueer een 45 graden hoek. Dink bietjie, hoe gaan jy dit doen? Hoe gaan jy dit doen? Ek gaan een 90 graden hoek konstrueer, en ek gaan hom halveer. So kom ons kyk. Vat my passer, sit hom op een punt, sit hom op hierdie punt, maak een boog, jammer, sit hom op die punt, maak een boog, so dat ek twee segmente kan uitmerk, 60 graden, en nog 60 graden. Wat maak ek met die tweede 60 graden? Ek halveer die tweede 60 graden, so dat ek 90 graden kan trek. Jy sal sien, ek het nou nie hierdie lijn en die lijn ingetrek, nou het ek 90 graden. 90 graden is nie wat het my gevraagd is, so ek gaan dit nou nie donker trek, dit is net een constructielijn. Dit bykie, daar is ons 90 graden. Wat maak ek nou met die 90 graden? Vat jou passer, sit hom daar waar hy sny, maak een boogie, sit hom daar waar hy sny, maak een boogie, en nou halveer ek die 90 graden, en dan het ons 45 graden. Daai, dit sal ek donker in trek. En sien, daar het ek 'n 45 graad hoek gekonstrueer. Wat is die graadtiens? Hier is lekker oefeningkie vir julle. Sterkte. Lekker dagie verder.